Welkom by vandag se les oor sorgteorie en 'n pedagogie van sorg, kragtige raamwerke wat ons help om transformerende praktyke en inklusiewe klaskamerruimtes te bou wat gewortel is in deernis en relasionele etiek. Sorgteorie en 'n pedagogie van sorg beklemtoon die morele en relasionele dimensies van onderrig en leer. Hierdie benaderings is noodsaaklik vir die skep van koesterende, inklusiewe en transformerende klaskameromgewings. Sorgteorie, gewortel in die werk van Nel Noordings, fokus op empatie, aandagtigheid en responsiviteit in onderwyser-leerder verhoudings. 'N Pedagogie van sorg bou voort op hierdie beginsels om leerderwelstand, wedersydse respek en emosionele ondersteuning te bevorder. Byvoorbeeld, 'n onderwyser wat hierdie benadering toepas, kan veilige besprekingsruimtes skep waar leerders gehoor en gerespekteer voel, veral wanneer sensitiewe onderwerpe soos boelies of diskriminasie aangespreek word. Sulke praktyke verbeter nie net akademiese betrokkenheid nie, maar bevorder ook persoonlike groei en sosiale verantwoordelikheid onder leerders. Ten slotte, deur die beginsels van sorgteorie en 'n pedagogie van sorg te omhels, kan opvoeders klaskamers skep wat vertroue, respek en betekenisvolle verbintenisse bevorder. Hierdie benaderings koester holistiese groei en verseker 'n meer billike en deernisvolle leeromgewing.